Ons wil graag met jou gesels oor kommunikasie. Baie mense dink dat hulle goed kan kommunikeer omdat hulle die vermoë het om hulle sê te sê. Maar daar's soveel meer aan suksesvolle kommunikasie. 'n Mens moet jou sê kan sê, dit is waar. Mens moet 'n opinie kan gee. Mens moet kan sê as iets pla. Mens moet 'n behoefte kan uitspreek. Maar wat van luister? Om iets te kan sê is belangrik, maar om te kan luister is ewe belangrik. Om reg te praat is belangrik, maar om regtig te luister is ewe belangrik. Kommunikasie wat bestaan uit praat en luister is 'n vaardigheid waarmee alles in die verhouding geprosesseer moet word. Met goeie kommunikasie prosesseer twee mense alledaagse verwikkelinge, hulle behoeftes, hulle drome, hulle frustrasies en soveel meer. Om oor alledaagse goedjies te gesels is maklik. Maar wat van die moeilike goed? Wat van die diep goed? Wat van die goed waaroor 'n mens verskil? As twee mense se kommunikasie goed is, sal hulle oor die moeilike goed ook kan gesels en 'n goeie emosionele koneksie behou, want hulle sal reg praat en hulle harte op die regte manier met mekaar deel. En hulle sal regtig luister en mekaar se harte regtig hoor. Die teendeel is ook waar. As twee mense se kommunikasievermoë nie goed is nie, sal hulle dit nie reg kry om iets reg oor te dra nie. Hulle sal mekaar begin misverstaan. Hulle sal begin redeneer of argumenteer en selfs later beklei en die slegste van alles, hulle sal hulle emosionele koneksie met mekaar verloor. In plaas daarvan dat hierdie twee mense hulle verhouding en mekaar geniet, sal hulle verwydering begin ervaar en begin eensaam voel binne die verhouding. Nou dit alles kan vermy word met beter kommunikasie. Met beter kommunikasie word daar verseker dat twee mense hulle gesprekke afhandel en saam tot een of ander gevolgtrekking kom of 'n besluit neem wat vir albei aanvaarbaar is. Wanneer kommunikasie nie werk nie, bly gesprekke onafgehandel en dit veroorsaak aaklige oop sirkels wat deurlopend energie dreineer en dit maak 'n mens moeg, moeg vir die verhouding en moeg vir jouself. Nou 'n goeie manier om te begin om jou kommunikasie te verbeter is om ons kommunikasie-evaluasie op ons Beter Verhoudings webwerf te doen. Dit sal vir jou 'n goeie aanduiding gee waar die leemtes is en dit gee ook 'n plan van aksie wat help om op die regte manier te begin om kommunikasie te verbeter. Aan die einde van hierdie kort gesprek wil ons jou nooi om ons volledige Beter Kommunikasie kursus per e-pos te doen. Jy sal dit op ons webwerf onder e-kursusse kry. Registreer, ontvang een les per e-pos per week en werk dit op jou eie tyd deur. Die volledige kursus bestaan uit 4 lesse en ons kyk onder andere in die eerste les na die belangrikheid daarvan dat twee mense in 'n gesprek elke een die reg het tot 'n opinie, al is dit verskillend. In les 2 kyk ons na die verskillende tipes gesprekke wat 'n mens kan voer en wanneer die een gesprek reg is en wanneer die ander gesprek reg is. In die derde les help ons jou met praktiese maniere om kommunikasiebeginsels in te oefen. En in die laaste les vertel ons jou hoe jy en jou maat die eenheid tussen julle kan sterk hou tydens gesprekke, selfs al is dit 'n moeilike gesprek. Na die kursus sal dit vir jou soveel makliker wees om met jou maat te gesels oor belangrike verhoudingsake. Sluit sommer nou aan. Kry die kursus, werk dit deur en gee jou verhouding nuwe woema met beter kommunikasie. Tot volgende keer. Pas mekaar op en geniet mekaar.